Ek voel absoluut geëerd om die aanbieder van Plaasjapie te wees. Ek hoop dit is so 'n groot sukses dat ons in seisoen 2 skiet en in seisoen 3 en dat dit so sal aangaan en dat dit deel word van mense se kykgenot. Dit is 'n fantastiese formaat. Dit is iets heeltemal anders en ek voel net dit is 'n rol waarin ek myself nog altyd gesien het, al het ek myself nooit in daai rol gesien nie. Jy verstaan wat ek sê. Die deelnemers het beslis wat dit vat om die volgende Plaasjapie te wees. Van hulle miskien nie so baie nie. Maar almal het vir my gewys dat hulle bereid is om hard te werk en te leer. Maar aan die einde van die dag moet mense die plaas verlaat en daar kan net een wenner staan. En hulle het my verbaas. Ek dink almal van hulle het my baie verbaas net om te sien hoe gretig hulle was. Ek beskou myself nog altyd as 'n plaasjapie. Dit is waar ek gemaklik is. As ek stof onder my voete kan kry, dis beter, dis ek geniet dit. Ek hou van spasie, ek hou net daarvan, ek hou van die vars lig. Ek het groot geword, weet, as 'n kind op 'n stuk grond en ons het in die plaasdamme gaan visvang en ek het oupa se trekker gery, ons het brande gaan bestry, ons het al hierdie goed gedoen as kinders en hoe veiler hoe beter. So, alhoewel ek in hierdie industrie is en dis my baie lekker, ek is voor die TV, dis my nog lekkerder om te kan doen wat ek absoluut oormal is en ek kan dit doen in die stof. Jy moet bereid wees om hard te werk. Jy moet bereid wees om alles wat jy dink jy weet van jou lewe en van jouself te laat gaan. Want ek kan jy nou al beloof, jy gaan nuwe dinge van jouself leer. Jy gaan nuwe vaardighede aanleer. Maar jy moet bereidwillig wees om jouself in 'n baie ongemaklike situasie te plaas. Sodat jy kan groei. En dit gaan jou, ek dink, vir enigiemand wat deur daai ervaring gaan, gaan dit vir hulle baat vir baie jare vooruit. Ek het nie 'n probleem met eet nie. Maar daar was 'n uitdaging waar ek vir hulle 'n paar wonderlike items voorgelê het om te eet. En ek het baie selfversekerd hierdie items aan hulle oorhandig. Maar aan die binnekant het ek gegaan, "Oh, ek weet nie of ek dit sou kon doen nie." Maar hulle het. Dit wys maar net vir jou hoe graag hulle daar wou wees. En hoe graag hulle Plaasjapie wou wen. Wat ek gedink het van die deelnemers, weet jy, dit is eintlik baie moeilik, want ek het hulle vir die eerste keer ontmoet in my koöperasie, soos wat hulle een vir een op die plaas aangekom het. Jy weet, elkeen van hulle is anders. Almal van hulle, hulle is totaal uiteenlopend. Nie een van die deelnemers is dieselfde nie. En jy weet, dit is moeilik vir my om vir iemand wat ek glad nie ken nie, te sê, ja, jy het dalk iets, jy weet. Daar's van die ouens wat ek wel gedink het, like, ja, I don't know, ek weet nie, gaan julle dit maak, gaan jy oorleef, wat my totaal en al verras het, wat ek net gedink het, wow, ek respekteer jou, jy veg hard, en daar is baie van daai oomblikke wat 'n mens kan sien, want mense gaan ook nou natuurlik die deelnemers leer ken, en jy gaan jou opinie vorm rondom iemand, en daai persoon gaan jou dalk heeltemal wegslaan, en jy gaan sê, like, ek het nie geweet. Ek het nie gedink nie. So dit was my ervaring ook om hierdie mense beter te leer ken en om te sien hulle is tot baie meer in staat as wat hulle self gedink het hulle is aan die begin.